Ons is nou by 'n nuwe hoofstuk in Romeine, hoofstuk 7. Vandag lees ons vers 1 tot 6. Ons is nie meer gebreid van die wet nie, maar ons is nou die breid van Christus. Of weet julle dan nie, broers? Ek praat immers met mense wat die wet ken, dat die wet seggenskap het oor die mens vir so lank as wat hy leef nie. Volgens die wet is die getroude vrou tog aan haar man verbonde terwyl hy nog leef. Maar as die man sterf, is sy onthef van die wet ten opsigte van haar man. Gevolglik sal sy as 'n egbreekster beskou word as sy 'n ander man se vrou word terwyl haar man nog leef. Maar as haar man sterf, is sy vrygestel van die wet. En as sy 'n ander man se vrou word, is sy nie 'n egbreekster nie. Net so my broers het ook heeledeer hulle verbintenis met die liggaam van Christus wat die wet betref gesterf. Om aan iemand anders te behoort, naamlik aan die een wat uit die dood opgewek is om vir God vrugte kan dra. Toe ons nog in ons sondige aard vasgevang was, het die sondige hartstogte wat deur die wet kom, in ons ledemate gewerk om vrug te dra vir die dood. Maar aangesien ons gesterf het, is ons nou vrygestel van die wet waarin ons vasgevang was, sodat ons diensbaar kan wees in die nuwe bedeling van die Gees en nie in die ou bedeling van die letter van die wet nie. Nadat Paulus aan die hand van drie beelde in die vorige verse verduidelik het dat ons deur Christus vrygemaak is van die sonde. Gaan hy nou in hierdie verse die huwelik as 'n analogie gebruik om ons nuwe verhouding met Christus te beskryf. Miskien is dit die kernwoorde hier. Daar is 'n nuwe verhouding tussen ons en Christus, maar ook 'n nuwe verhouding tussen ons en God se wet. In vers 1 sê die apostel, hy praat met mense wat die wet ken. Met wet bedoel hy nou hier in hierdie eerste paar verse die huwelikswet. Nou kom ek sê net so in hierdie eerste 3 verse wil Paulus nie vir ons 'n teologie van die huwelik of 'n teologie van egskeiding gee nie. Hy toon bloot aan dat volgens die huwelikswet is 'n man en 'n vrou getroud vir solank as wat hulle lewe. Aan die einde van vers 1 speler dit uit. Die wet het seggenskap oor die mens vir solank as wat hy leef. En ook vers 2, volgens die wet is die getroude vrou aan haar man verbonde terwyl hy nog leef. Maar as die man dan nou sou sterf, dan is sy onthef van die wet ten opsigte van haar man. Daar verander iets in haar verhouding met die huwelikswet wanneer haar man sterf en by die aard van die saak so want haar man is nie meer in die lewe nie. En nou sou mens kon sê maar wat as die vrou met 'n ander man trou terwyl haar man nog leef? Dan uit die aard van die saak staan sy bekend as 'n egbreekster. Volgens die huwelikswet. Waarom is sy 'n egbreekster wanneer sy met 'n ander man trou? Want haar man leef nog. Sy is nie onthef van die wet nie. Haar man leef nog. Sy's 'n egbreekster, maar As haar man sou sterf, dan weer eens dieselfde gedagte. Dan is sy vrygestel van die wet. Dan kan sy met 'n ander man trou, dan kan sy 'n ander man se vrou word en sy is nie 'n eegbreukster nie. Nou trek Paulus die lyn tussen die letterlike huwelikswet en die wet van God. Hy maak 'n analogie, uittreff 'n vergelyking. Hy hy trek 'n lyn tussen die huwelikswet en die geestelike verhouding wat gelowiges met die wet gehad het. In hierdie vergelyking, in hierdie analogie, is gelowiges soos die vrou en die wet van God was as dit ware ons man. Ons het saam met Christus gesterf en is in sy dood gedoop. Nou is die wet hierdie dood opgehef. In ander woorde, ons is nie meer die bruid van die wet nie. Maar ons het ook saam met Christus opgestaan en ons is opgewek in 'n nuwe lewe. En daarom is Jesus nou ons nuwe bruidegom. Ons is nou sy bruid. Hy sê dit in vers 4 en, en kyk ek gou die woorde wat hy hier gebruik aan die begin van vers 4 is die woorde net so. Met ander woorde hy wil sê iets in die vorige verse is net soos dit wat in die volgende verse kom. Daar's 'n vergelyking. Net so my broers het julle ook deur julle verbintenis met die liggaam van Christus wat die wet betref gesterf. So iets het verander en ons verhouding met die wet. Ons het gesterf om aan iemand anders te behoort, naamlik aan die een. Die een is ons Here Jesus Christus. Ons het 'n nuwe man gekry. Die Here Jesus Christus. Hy wat uit die dood opgewek is. Ons het 'n nuwe man gekry omdat ons gesterf het vir die wet. Ons is vrygestel van die wet. Opgewek in 'n nuwe lewe. Ons het 'n nuwe bruidegom. Ons is bruid van Christus. En wat is ons doel in die lewe nou voortaan? Waarvoor het die Here ons as sy bruid tot hom geneem? Om vir God vrug te dra. Om te lewe vir die Here. Voordat Christus gelowiges as sy bruid geneem het, het ons net gehoor gegee aan ons eie sondige begeertes. As ongelowiges word dan net sonde voortgebring. Ongelowiges dra vrug vir die dood, sê die apostel Paulus. In ons vorige lewe voor ons bekering dis ons in ons sondige aard vasgevang. Toe ons nog kan mens maar sê getroud was met die wet, toe ons onder die vorige bedeling, die bedeling van die wet was. Toe het ons sondige hartstogte, sê maar, ons sondige begeertes, is 'n ander woord wat ons hier kan gebruik. Ons sondige begeertes het in ons leedemate gewerk en dit het, het vrug gedra vir die dood. Dis al wat daaruit voortgekom het. 'n Lewe van skaamte, 'n lewe van sonde, 'n lewe van dood. En dis alles uitgewys Deur die wet. Die wet het die grense getrek. Die wet het vir ons gewys waar ons nie kan gaan nie. Die wet het vir ons die standaard gestel, die perfekte standaard van God. En hoe meer ons die perfekte standaard van God gesien het, hoe meer wil ons net sonde doen. Hoe meer wil ons net die dood voortbring want ons wil juis in rebellie teen God leef. Dit was in die vorige bedeling. Maar nou is ons opgewek en nou het ons 'n nuwe verhouding met Christus en gevolglik ook 'n nuwe verhouding met die wet. Dit laat baie dinge verander. 'n totale lewensverandering het plaasgevind toe die Here Jesus Christus ons, die kerk as sy bruid tot hom geneem het. In vers 6 word hierdie hele analogie van die huwelik, die verhouding tussen die die man en vrou en die huwelikswet en ons verhouding met die wet en Christus, dit word alles nou hier bymekaar getrek. Die apostel praat hier van die ou bedeling Hy noem dit die ou bedeling van die letter van die wet, maar hy praat ook van die nuwe bedeling van die Gees. So dis die die ou lewe onder die wet. Die ou lewe waar ons as dit ware getroud was met die wet. Maar nou ook die nuwe lewe waar ons gesterf het saam met Christus en daarom ook vrygestel is van die wet om aan Christus te behoort. Dis die nuwe bedeling, dis die nuwe bedeling van die Gees. Die ou bedeling van die wet of die letter van die wet. En daai bedeling word alle mense gehou aan die streng en die perfekte letter. Die letter van die wet, die standaard van die wet is 'n eksterne maatstaf. Enige een wat nie hou by hierdie standaard van die wet nie, kom onder God se oordeel. Dis wat dit beteken om onder die ou bedeling te wees. Jy is onder die wet, jy is onder die oordeel van die wet. Jy kan nie daai perfekte standaard haal nie. Maar waar is gelowiges? En watter bedeling is hulle? Hulle is in hierdie nuwe lewe, hierdie nuwe bedeling van die Gees. Ons is nie meer onder die ou bedeling van die letter van die wet nie. Onder die nuwe bedeling van die evangelie of die bedeling van die Gees is die uiterlike en die letterlike wet is nou iets wat innerlik in ons hart geskryf word. Gelowiges word nuut gemaak deur die Gees. Nou het ons nie net hierdie hierdie eksterne maatstaf waaraan ons moet gehoor gee nie. Ons het nie nou hierdie hierdie reëls en regulasies wat ons probeer volg nie. Ons staan nie meer onder die perfekte standaard van God wat ons nie kan haal en die oordeel wat gevolglik kom nie. Maar nou is ons nuut gemaak deur die Gees, ons is wedergebore. Nou let gou-gou mooi op watter woord gebruik die apostel hier. Hy sê ons is in 'n nuwe verhouding met Christus om diensbaar te kan wees in die nuwe bedeling. So, hier's wat ons baie goed met raak sien. Die feit dat ons in hierdie nuwe bedeling van die Gees is, beteken nie dat die letterlike wet, die 10 gebooie, irrelevant geraak het of onnodig is nie. Inteendeel, ons wil mos juis diensbaar wees aan Christus en diensbaar beteken gehoorsaam gehoorsaam aan Christus, gehoorsaam aan ons bruidegom, aan ons man, die Here Jesus. Ons verhouding met ons vorige man, die wet, het verander. Dit het verander, maar dit beteken nie die wet het nou vir ons irrelevant geword nie. 'n Christene is nie wetteloos nie, maar ons verhouding met ons vorige man met die wet het verander. Ons is nou dood vir die oordeel wat die wet bring. Maar ons wil nog steeds diensbaar wees aan Christus, gehoorsaam luister na sy woord en wet. Nou is ons nie meer diensbaar net aan die letter nie. Met ander woorde, ons wil nie nou net 'n klomp reëls en regulasies volg nie. Ons wil nou diensbaar wees aan Christus, want met sy Gees het hy sy wil en wet in ons harte kom skryf. Ons is nie meer bruid van die wet nie. Ons is nou bruid van Christus. Ons lewe in 'n wonderlike verhouding met U, ons Here Jesus Christus. U is vir ons so 'n liefdevolle, geduldige, sagmoedige man, en ons is U breed. U het ons rein gewas, geheilig deur die Woord en Gees. Vader, gee dat ons nou in gewillige diensbaarheid vir U sal lewe. Amen.